Sit jy al op Jesus se skoot? Jesus nooi jou vandag om te kom en op sy skoot te kom sit. Ek wil graag 'n stukkie van my verlede met julle deel. Ek het 'n paar jaar terug die voorreg gehad om by 'n beraader stil te staan en bietjie te gesels. En soos wat sy met my gesels het, vra sy, sê sy vir my, "Hannerie, maak jou oë toe. Maak nie saak hoe lank dit vat nie. Laat weet my sodra jy vir Jesus sien of by hom uitkom. Al loop jy deur 'n woestyn, al sien jy waters, hoe ook al, kom net by Jesus uit." En ek dink dit was binne in 'n kwessie van 2 na 5 minute. Toe sê ek vir haar, ek is by Jesus. En sy vra vir my, wat sien ek? Ek sê toe vir haar, ek is in sy troonkamer, ek sit op sy skoot. Wow, wat 'n belewenis. En so moet ons, maak nie saak hoe oud ons is nie, opgewonde wees om op Jesus se skoot te kom sit. Hy nooi ons. Ons moet met hom praat. Jy wat 'n pa of 'n ma is. Jou kinders kom sit op jou skoot en sê vir jou, mamma, pappa, my dag was so en so en so. Dit was 'n lekker dag. Of hulle kom huil by jou en sê dit was die slegste dag van my lewe. En jy as ouer, sal jy dit ooit verruil vir enigiets in die wêreld? Nee, want dis jou kind. Dis jou kind wat op jou skoot kom sit het en met jou kom praat het. Ons is God se kinders. Ons kan op sy skoot gaan sit, gaan lag, gaan huil, gaan vertel van alles. Hy wil ons weet, hy is God, hy weet alles. Maar hy wil hê ons moet met hom kom praat daaroor. Ek gaan vra vir my ma of my pa as ek lus is vir 'n chocolate. Ons mag vir God vra as ons iets wil hê. Ons mag ons hart begeertes met hom deel. Hy nooi jou vandag. My kind, kom sit op my skoot. En ek nooi jou. Dis die wonderlikste geleentheid en belewenis wat jy nog ooit kan hê, is om op God se skoot te kan sit en te sê, Here, ek is nou by U. En in daai moment maak dit nie saak wie, wat, waar aangaan om jou nie. Dit maak nie saak nie. Jou foon kan lei jy te saak. Want wat saak maak is, jy is in God se teenwoordigheid. So ek daag jou uit. Kom ons soek weer sy koninkryk. Kom ons soek weer sy teenwoordigheid by ons. Kom ons gaan weer na hom toe. En net in plaas daarvan om vinnig 'n gebed op te sit, op te skiet en amen te sê. Kom ons gaan uit en ons spandeer tyd saam met God. En ons gaan sit op sy skoot en ons sê vir hom, Here, hier is ek. Wat wil U met my maak? En kom ons luister. En kom ons gaan doen wat hy sê. Kom ons wees soos kinders. Want jy en ek is geroep om te glo soos kinders. So kom ons gaan soos kinders na Jesus toe, na God toe. En kom ons gaan geniet dit in sy teenwoordigheid op sy skoot. Gaan sit op God se skoot.